Goeiedag en baie welkom by Hart op Gedagtes. Ons gaan vandag 'n paar gedagtes deel uit Johannes 9. Ons gaan daar so saam lees vers 1 tot vers 5. En uh, sit ook my gebed dat die Here ook deur hierdie ehm um, saam dink oor die teks, ook iets van sy hart aan u sal openbaar. Ek wil sommer net hierdie bedryf hier reg kry hierso 'n aanhaling wat ek hier het wat ek ook wil lees ehm um, in die boodskap, maar terwyl ons so Rustiggra, kom ons sluit die oë en ons vra die Here se seën op ons saamwees. Here God, baie dankie vir die foreg wat ons het om so by mekaar te kan wees. Dankie Here dat U ons God en Vader is. Dankie vir leiding, vir sorg, vir U teenwoordigheid, vir U hoop. Ag Here, baie dankie vir dit wat U vir ons gin. Ons bly steeds in moeilike tye, ons bly steeds in vreemde tye, maar dit bly ook tye waar ons aan U kom vashou. En ons kom pleit ook Here dat U ook vir ons hierdeer sal lê. En sal navigeer en dat U ons sal help, Here, om meer en meer te word dit wat U wil hê ons moet word. Maak U ons oop daarby U wil hê ons moet besig wees dat ons dit raak kan sien en help ons instandhoud en in staan, Here, om in die koninkryk te kan beweeg. Ons eer, loof en aanbid U vir alle genadegawes uit U hand. Seën ons in hierdie oordeenking, o Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die gedeelte wat ek belees gaan oor Jesus wat die man wat blindgebore is genees het. Maar ek gaan eers 'n inleidende gedeelte sê voordat ek lees. Hoe langer ons in hierdie COVID tyd is, nou mens, jy sal ook nou al sê ons is nou al oor hierdie COVID preke, maar hierdie is my laaste een. Ek begin nou fokus na Kersfees toe. Hoe langer ons in hierdie COVID tyd is, hoe meer en meer wonder ek wat sou die Here Jesus Christus gedoen het in hierdie tyd as hy hier op aarde was. Ek persoonlik glo dat hy dit totaal anders sou benader het as wat ons het gedoen het. Wat vir my opmerklik was en ek hou nou soms so terugskou oor tot daanie begin waar ons president vir ons gesê het my fellow South Africans. Dit was my merkwaardig om te sien hoe die gelowiges oor die spektrum heen optree. Ah um, myre boodskappe is nie net vir een denominasie nie, dis vir enige denominasie. So ek is nie denominasie gebonde in my video boodskappe nie. So ek wil met die gelowiges vandag praat uit my hart uit en vra dat ons um, ook saam dalk bietjie anders na die lewe sal kyk. Toe toe ons hoor ons nou dat ons nou in 'n lockdown tyd ingaan. Dit is as asof daar nou een of ander rede gesoek moet word hoekom ons nou met hierdie krisis gekonfronteer word. Um hoekom ons nou met hierdie pandemie uh hoekom dit nou hier is. Daar moet nou 'n sondebok gesoek word. Ek weet ek het nou al baie in hierdie tyd oor dit gepraat, maar soos ek nou gesê het, dis my laaste keer. En daar's profeseë gemaak en daar's getalle gelees en ander mense sê nee, hierdie is nou die anti-kristuse werk. En as ek in die Bybel gaan lees, vind ek baie min dat die anti-kristus werkswyse is soos wat dit nou voorspel is in die tyd. Profesie is gemaak en profesie het nie waar geword nie. Ek wonder wat moet gebeur as ons hierdie profete hanteer soos wat die Bybel sê ons hulle moet hanteer, maar gaan lees maar wat moet met hulle gebeur. Kom ons los maar dat ons sien daar gaan ek wil nie persoonlik raak nie, op my hart koud maak. En dan is daar nou een of ander sonde gesoek wat geblameer moet word. Interessant genoeg so paar jaar terug toe die droogte in die land was, toe is dalk een of ander rede gesoek. Hier met nou die Here straf ons nou om een of ander rede. Toe Nysna afgebrand het, het ons ook gehoor van alles wat so verkeerd tussen Nysna en dus hoekom die Here nou vir Nysna straf. En en elke keer vind ek dit dat wanneer ons in 'n situasie kom wat ons nie verstaan nie of in hierdie geval in 'n noodsituasie kom, dan vra ons as gelowiges hopeloos die verkeerdste vraag. Ons hou ons met die verkeerdste goed besig. Luister mooi hoe tree die disipels op in hierdie gedeelte en dan sal jy hoor die, die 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 wisselwerking wat in ons gedagtes plaas vind in nood en krisistyd. Is hier 'n nuwe ding hier, dis 'n ou ding. Hoor nou wat sê die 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 disippels vir die Here Jesus. Um ek wil net daar 'n bietjie kyk hoofstuk 8 wat daar plaasgevind het is waar Jesus homself nou openbaar aan sy mense, aan sy volgelinge. Hy sê was nou al voor Abraham daar en uh, het hy het daar in 'n redenasie gegaan of 'n nieudelike redenasie en 'n lering gegaan waar hy vir sy mense geleer het en Staan daar toe hy wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was. Kyk nou ter die disipels op. Sy disipels vra: "Rabbi, deur wiese sonde is dit dat hierdie man blindgebore is? Sy eie of sy ouers se? Hoe kan 'n mens wat blindgebore is, deur sy eie sonde blind raak? Hy is dan so gebore, wat hy dan nou sonde gepleeg. Sinus oor hulle nie verstaan wat aangaan nie. Of is dit sy ouers sin? Nou sê Jesus dit is nie deur sy eie sonde nie en ook nie deur sy ouers sin nie. Maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word solank is dit nog dag is moet ons die werk doen van hom wat my gestuur het die nag kom wanneer niemand kan werk nie terwyl ek in die wêreld is is ek die lig van die wêreld wat leer ie Here Jesus Christus sy disippels op die berg in Matteus julle is die sout vir die aarde julle is die lig vir die wêreld Nou gaan nie verder hoe die Here Jesus Christus hom nou genees het ensovoorts ensovoorts. U kan dit gerus verder gaan lees daarvan vers 6 af. Johannes 9 vers 1 tot 5. Hoekom is dit in 'n noodsituasie? In 'n krisissituasie? Hoekom gebeur dit dat ons 'n duiwel wil soek? 'n Antichris wil jag? 'n Profesi wil doen? En ons vergeet om te doen wat ons veronderstel is om te doen. Die disippels het dieselfde fout gemaak. Wat is die vraag wat die disippels moes gevra het? Tye van nood en tye van krisis vra van God se kinders dat hulle 'n ander vraag in die lewe moet vra. Die vraag wat ons moet vra is: Wat kan ons doen in die krisis van hierdie persoon om toe te sien dat die koninkryk van God in sy lewe deurbreek? Dis die vraag wat ons moet vra. Ons moenie sonde behep en duiwel behep en professie behep wees in hierdie tye nie. Ons moet as God se verteenwoordigers hier op aarde die vraag vra: Wat moet ek doen om die lewe in hierdie situasie vir daardie persoon wat deur hierdie proses van nota en lyding gaan om dit vir hom makliker en draagliker te maak. Dis waarmee ons moet besig hou. Maar om een of ander rede wil ons weet wie se skuld dit is. Ons moet ophou vra wie se skuld dit is. Hier kom sê die Here Jesus, dis deur niemand se skuld nie. Hier kom sê hy Dis deur niemand se skuld nie. Niemand kan hiervoor geblameer word nie. Dis 'n situasie wat ons in die oë staar. Maar wat moet gebeur? Ons moet ons beywer sodat God se koninkryk in daai persoon se lewe kan aanbreek. En wie jyle wat vir my baie interessant is, toe hierdie COVID pandemie kom en hierdie lockdown aangekondig is, toe sa drie groot karakters in die wêreld Maar dit na vorentoe en besef dit hier moet ons vir by onsself begin leef. Die eerste een is Sia Kulisi, hy en sy vrou met die Kulisi Foundation. Hulle het nie gevra wie nou die sonde gedoen het dat hier nou 'n lockdown is nie. Hulle het besef ons gaan moet kos gee vir die mense wat kos nodig het, want die gaan derduisende mense honger hê. Die tweede persoon is Marcus Rashford. Hy's 'n doelskietter vir Manchester United sokkerspan in Engeland vir die wat nou nie regtig weet wie Manchester United is nie. Hy het so ver gegaan en mense gemobiliseer, medesokkerspelers gemobiliseer om fondse in te samel om die hongerkinders in Engeland in hierdie tyd te versorg. Hy skryf 'n brief vir die Britse parlement, die Britse parlements sê hulle kan hom nie hier ondersteun nie. Hy gaan verder en gaan soek nog fondse. Hy's op die ouderdom van 22, ehm um, Het hy het die ere-titel van MBU gekry in Engeland. 'n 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 adellike, 'n here-titel ontvang. Nie adellik nie jammer, adelliks is, is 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 jy koninklik is. Hy het 'n here-titel ontvang op die ouderdom van 22 vir die werk wat hy doen. En in die koerant staan dat ou uh, Johnson hom in in hierdie week wat verby is gekontak het en gesê het daar's 'n 107 miljoen pond by die Britse regering nou gaan bewillig om kos te gee vir die hongerkinders in Engeland. Marcus Rashford het nie gevra wie se skuld dit is nie. He. Hy het nie gevra wie die sondaar is nie. Hy het net 'n ander vraag in die lewe begin vra en God verwag van een van my om 'n ander vraag te vra. Die ander persoon is die gewese spring uh, gewese Protea cricket kaptein Faf du Plessis wat 'n klomp cricket spelers reg oor die wêreld gemobiliseer het. Mark Wood van Engeland, Virat Kohli van Indië en almal het ingekoop in sy idee om hom te help om die nood te verlig hier in die wêreld waarin hy homself bevind en het Faf saam met sy kerk met die ondersteuning van sy gemeente 'n proses van stapel gestuur om die nood te verlig. Nie een van hulle het getwyfel of gewonder wie se skuld of wat dit is of 'n profesie gemaak het. Hulle het begin om hulle hande vyel te maak. Dis so goed, ek en ek staan en kyk vir 'n groot golf wat hier op pad is. Ons kan hierdie golf bekyk, ons kan hom beredeneer, ons kan hom bestooi, ons kan hom bepraat, maar hierdie golf is op ons, maar ons moet uitvind wat God wil hê ons in hierdie golf moet doen. Luister gou mooi hierdie aanhaling, miskien help dit ons beter. 'n Christian is 'n Gees waardeur Christus dink, 'n hart waardeur Christus liefhê, 'n stem waardeur Christus praat en 'n hand waardeur Christus help. Dit geliefdes wat saam met my dink vandag is wat van ons verwag word in tyd van nood. ons is geroep om die hoop van Christus lewend te maak in hierdie wêreld ons is geroep om terwyl ons nog hier is die lig van God in die nood van mense te laat deurbreek dit help you. Ons raak behep soos die disippels, in soek fout en soek iemand om te blameer en soek een of ander conspiracy teorie of wat ook al in hierdie tyd Hier is. Hier's 'n krisis en ons moet reageer, ons moet na vore tree. Want hierdie gaan ook nie die laaste krisis wees wat ons in die oë gaan staar nie. Hier is maar die begin maar die boodskap en die roeping vir u en vir my as gelowige as persoon wat sê ek is 'n kind van God, ek is 'n Christen, dan vra dit dat God moet of Christus moet deur my kan dink, deur my kan praat, deur my kan luister, deur my kan optree. Daarom dan dat ek vra ek wonder hoe Christus hierdie situasie sou gaan hanteer dit. Ek dink hy sou maar kos uitgedeel het. Miskien ook sy vingers geklap het en dan is alles verby, maar ek dink hy probeer dalk vir ons iets anders leer in hierdie tyd. Dat ons verby onsself moet begin kyk. In verby ons eie wyshede moet kyk. In verby ons eie teorieë moet kyk na die essensie van die saak dat hier is kinders van God. Medegristene, medegelowiges en medemense, nie eers noodwendig baie dieselfde geloof het as ons nie, wat swaar kry in hierdie tyd. Ons kan nie bekostig om in teorie vasgevall te word nie. Ons moet iets doen om die nood van mense te verlig. Ek wonder as die Here Jesus Christus nie by hierdie gedeelte in Johannes 9 besig was nie of die disippels ook dalk 'n uh, vergadering sou gehou het om te kyk wie wie se skuld dit nou was. En so besig gewees het met met wat ook al dat hulle nie uitgekom het daarbye om die nood van hierdie man te verlig nie. Kom ons beweeg weg van al hierdie hierdie teorieë en wyshede wat ons vir onsself kwyt maak. En kom ons raak besig met dit wat ons veronderstel is om te doen. Om die liefde, die genade en die hart van God lewend te maak in die lewe van mense. Die Bybel leer ons dat ons moet nooit huiwer en vir 'n oomlikaar sal om te getuig van die hoop wat in ons leef wie om duiwels te jag antichrister rond te jag sonde te loop soek skuld te wil pak dit hou ons so besig dat ons nie by die essensie van die saak kom wat die Here vir ons kom leer solank as dit nog dag is moet ons die werk doen van hom wat ons gestuur het. Die wonderlike van dit alles is dis die wegspring van sending. Preek is die laaste stappie by sending. Mense wil sien wat ons glo. dan tel kyk vir ons. My gebed is regtig dat hierdie woeling in my gemoed dalk iets by ons sal wakker maak sodat ons nie vasval in die foute van die eeue om die oordeelsdag te soek en al die dinge te doen nie. Want terwyl ons nog lewensasem het, moet ons die hoop en die goeie nuus van Christus leef. Ons moet dit leef sodat God se koninkryk in die lewe van mense in nood kan kom. Here God, jammer Jammer dat ons so maklik vasgevang word. Jammer Here dat ons nie doen wat U van ons vra nie. Here, daar waar ons dit regkry, wil ons vir U eer en lof vir daardie genade om dit te kan doen. Maar ons moet maar erken dat ons maar huiwerig is om uit die blokke uit te kom. Maak U ons oop sodat ons die nood kan sien en help U ons met die wysheid en die insig hoe om daardie nood aan te spreek. Dankie vir organisasies wat juist dit doen. Dankie Here dat daar uitkoms is vir mense. Maar help ons as u kinders om ons roeping in u op te neem en ons vir u koninkryk te bewywer. Here, dit is ons gebed in hierdie dag dat u vir ons daarin sal help. Here baie dankie vir alles wat u vir ons doen, vir alles wat u vir ons gun. En dankie ook vir die woorde as u vonds sê, die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebed verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen. Mooi dag Mooi week vir elkeen van u. Loop oop oor rond en kyk waar nood is sodat ons daar God se hoop en God se lig kan gaan leef.